to sê vandag by die Alpha Farm Clinic in Somerset West, dis sister Yvette McDonald en sy gaan vir ons vandag 'n diabetes toets doen. Hi sister. Kan jy vir ons verduidelik wat is diabetes? Diabetes is 'n kroniese siekte, is 'n metabooliese siekte wat beteken in ons liggaam het ons insulien nodig om ons suiker af te breek. En dan word versprei vir energie in ons liggaam. Maar soos jy genoeg insulien in ons liggaam het, dan beteken dat die suiker word nie voldoende afgebreek nie. Hy bou op en dan kan jy diabetes ontwikkel. So, wat veroorsaak hom is dit wat ons inneem? Dit is jy kry tipe 1 diabetes, dit beteken jy baie van word as kreet as kind. En dan kan jy tipe 2 diabetes, wat beteken as gevolg van jou leefstyl, oorgewig, nie reg eet nie, en dat was goed dan onderkomen. En as daar gevaartekens of kom iets uit? Gewoonlik vir tipe 2 diabetes gaan jy dors, baie dors raak, jy gaan baie moeg wees, jy kan gewig verloor, jy kan opstaan in die nag en heel tyd water drink, baie toilet toe gaan te urineer, daar is gewoonlike tekens. En hoekom is dit belangrik om toets te wees, om te weet ek het diabetes en ek wil behandeling kry? Is belangrik as ek dink aan mens is dat jy weet van alles jy familiegeskiedenis het van diabetes, dat jy so gereeld 6 maandeliks elke diabetes 'n suikertoetsie neem net om te kyk wat jy nog reg is. Gaan jy ook my enige doen? Ja, gaan. Ek het nog niks. So jy het nog 2 uur laas geëet, nee? Okay, maar verkieslik as jy toetsie doen, moet jy of vasten wees om 'n akkurate lesing te kry of 2 uur voor die tyd laas geëet het. Maar kom ons doen dit en kyk ons wat jy is. As jy nou lees en gaat het 7 en meer, dan sal ek veel gevraagd om vast in terug te kom. Om niks te weer te heen, en ons weer een toetsie doen, en as het weer 7 en hoer is, dan stuur ons weer na dokter toe, dan kan jy bloedtoets, soos in die trekbloed, stuur het laboratorium toe, en kyk dan. Ja, en dan sal ek dit lang gaan. Baie dankie vir jou tyd, soos jy. Soos jy.